Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid aan die einde van hierdie dag. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Baie, baie dankie vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Liewe Here, dankie vir U hand oor ons. Dankie Here dat ons kan terugkyk en ons kan getuig van die goedheid en guns van Jesus Christus in ons lewens. Dankie vir dit waarmee U ons voorsien. Dankie vir die seëninge en dankie liewe Here vir dit wat ons kon behaal het, dit wat ons kon uitrig en vir alles wat ons kon doen. Here, ek kom lê elke boetie en sissa van my voor U neer vanaand. Die wat vanaand bevoorreg is om te gaan slaap, bid ek dat U vir hulle met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, liewe Here, goed sal uitrus. Ek bid vir kalmte oor elkeen wanneer hulle slaap. Ek bid, liewe Here, vir rustigheid in hulle gedagtes en in hulle gemoed, sodat hulle drome kan kry, liewe Here, wat blydskap bevat, drome wat mooiheid bevat, Here. Vader, ek bid in Jesus Christus naam dat elke boetie en sissa aan die slaap sal kan raak sonder dat enige iets hulle steur of onnodig wakker hou. Vader, ek bid dat U asseblief ook vir die wat werk, vanaand sal vul met krag, liewe Here, in hulle werk, deur hierdie nag, bid ek dat hulle versterk sal wees om hulle beste te doen en hulle beste te gee in die kosbare naam van Jesus. Vader, sal U asseblief ook vir elkeen beskerm deur hierdie nag en vir elkeen veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Aan U alle eer, lof en heerlikheid. Dankie Vader. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.